Goeienaand. Lekker om te groet uit 'n koue Kimberley. Ek vertrou die Here dat hy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag gehad het. En baie welkom vanaand. Ek wil met die praat so uit die woord van die Here. Nou mag dit vir u tot groot seën wees en ek vertrou die Here dat u werklik waar groot vreugde daar sal put, maar dat ook vir u sal oopmaak dat u kan verstaan en ons gaan dit net so vir 'n halfuur wat ons so saam gaan kuier en u is welkom elkeen om in te skakel en te share en te vra en ek gaan net so een of twee mense van ons groepe gaan ek uitnooi om saam met ons op die lig te wees en so 'n bietjie saam ons te deel rondom die woord. Nou wanneer ons gaan kyk na roeping is dit vir my interessant dat so baie mense nie werklik waar hulle roeping verstaan nie en ook nie die begrip daarvoor het nie en dat hulle baie keer hulle faal binne in hulle roeping in. Nou ek het al gesien dat soveel mense probeer om hulle roeping op een of ander manier deur na mense toe gaan te vra, wat dink jy, wat is my roeping? Hoe sien jy my? Nou ek wil vanaand vir jy sê dat ons baie versigtig wees met wie ons gaan praat oor ons roeping en met wie ons werklik waar deel rondom ons roeping in die sin van dat ons dit so kan mis. Nou kom ek noem vir jy net so 'n paar goed om duidelikheid te kry. Die Bybel sê God het geroep apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. Nou, ek gee nou nie om wat is die wêreldse siening of wat is 'n kerkse siening rondom dit nie. Ek staan by die Bybelse beginsel en dit is wat die woord van die Here sê, God het geroep sommige as apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. Dis die vyfvoudige bediening. En die vyfvoudige bediening is daar om die liggaam toe te rus, om die liggaam op te bou en om die liggaam te ondersteun. Nou wie is die liggaam? Ons wanneer ons praat van die liggaam, dan praat ek van die liggaam van Jesus Christus, met ander woorde, hulle wat tot inkeer gekom het, hulle wat tot redding gekom het, en hulle wat werkbaar 'n pad met die Here stap. Met ander woorde, dit is nie elke persoon nie. Dit is hulle wat waarlik 'n pad met die Here stap. Hulle sal hierdie beginsel verstaan en hulle sal dit onderhou. Nou, dit gaan nie oor 'n posisie hier nie en ek dink dit is waar baie mense dit mis in die sin van dat ons beklei vir een of ander posisie of een of ander senior posisie want ek voel dat ek is bietjie meer belangrik as die persoon of ek is meer belangrik as daai persoon. En dit gaan nooit oor posisie nie, maar dit gaan oor jou roeping. En dit gaan om jou roeping uit te leef en die vraag is, word daar genoeg ruimte gemaak om my roeping uit te leef? Nou gaan jy vir my sê, maar pastoor, net sommige mense het 'n roeping. Ek wil vir jou sê, elke mens op hierdie aarde, of jy nou gered is of nie gered is nie, het 'n roeping. Al verskil is, hulle wat nog nie gered is nie, besef dit nog net nie. En dan kry ons hulle wat wel gered is, maar hulle verstaan nie hulle roeping nie. Nou daarom wil ek vanaand so 'n bietjie praat uit Handelinge 9 met wanneer ware bekering plaasvind, wat werklik waar gebeur.
En ek ken daardie gedeelte baie baie goed uit Handelinge 9. Dit is Paulus se bekering op die pad van Damaskus. Hy sê maar Saulus wat nog dreiging en moord geblaas het teen die disippels van die Here het na die hoëpriester gegaan. En ek kan daai gedeelte self verder gaan lees wat nou gebeur het en alles. Hy het nou briewe gaan kry en al die goed en hy het om die Christene te vervolg en die disippels te vervolg om hulle in tronke te sit, om hulle dood te maak, hulle te vermoor, omdat hy nooit, alhoewel hy al die kennis gehad het, het hy nooit 'n ontmoeting met God gehad nie. Nou, die woord van die Here sê in vers 3, en toe hy op sy reis naby Damaskus kom, omstraal skielik 'n lig van die hemel. En hy val op die grond, hoor baie mooi, die oomblik toe op daai stadium Saulus in die teenwoordigheid van God kom as 'n sondaar, as 'n ongeredde persoon, het niemand vir hom gesê, hoorie, jy is nie gered nie. Niemand, dit is die eerste ervaring wat Saulus, toe nog die Paulus, wat Saulus met God waaragtig gehad het, alhoewel hy al die kennis gehad het, het hy sekere iets tekort gekom. En dit was 'n ware ontmoeting met die Here. Hy sê, en hy val op die grond en hoor 'n stem vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Nie die Christene nie, nie disippels nie. Hy sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Saulus, op by stadium, Saul, het nog nooit, jammer, ek praat oor die hele tyd oor Saul, eindelijk, ek praat oor Saul, nie. Saul het nog nooit een ware ontmoeting met God gehad, die Saul het kennis gehad. En hy, Saul sê vir, en hy sê, wie is die Here? So die vraag wat hy wil vraag is, hoe het hy geweet is die Here? Hoe, want hy sê, want hoor wat sê, hy sê, en hy sê, wie is u, Here? Hoe het hy geweet, dat die Here is? Hoe het hy geweet, dat dit werklik waar die stem van die Here is? En die Here antwoord hom, ek is Jesus, wat jy vervolg. Nou ek wil vir 'n paar oomblikke hier stilstaan, ek het al soveel mense so baie gehoor, wat sê, die Here het met hulle gepraat en hulle moet dit doen. Die Here het met hulle gepraat en dan moet hulle so doen. Die Here het met hulle gepraat en dan moet hulle so maak. En dan vra ek, maar hoe klink die stem van die Here? Dan sê hulle vir my, nee, hulle weet net, dit was die stem van die Here gewees. En 'n paar maande later sal in 'n moeilike situasie sit, of paar jaar later, en as ek vra, maar ek verstaan nou nie, het die Here werklik met jou gepraat, dan sal hy vir my sê, maar nou weet hulle nie meer nie, want hulle dink hulle dit by daai persoon gehoor, en hulle het maar aangeneem, dit was die Here gewees. Nou, ek wil vanavond vir jy sê, dat God is nie naïef, waar het kom by sy woord nie. God is baie duidelik oor sy woord, en baie regheid oor sy woord. En God draai geen doekies om, rondom sy woord nie. En die feit dat Saul besef dat die Here is, hy moes hierdie ontmoeting en ervaring gehad het, en hy het geweet, hy het iets beleef wat hy nog nooit voorheen beleef het nie. Hy het iets ervaar wat hy nog nooit voorheen ervaar het nie. En dit wat hy beleef en ervaar het, dit het hom tot die besef gebring, maar hier het hy met iemand groter te doen as 'n koning, of as 'n Romeinse keiser, of as een of ander groot naam van 'n persoon. Hier het hy te doen met iemand wat hy nie eers, die persoon
naam. Wat hoor wat hy sê? Hy sê, wees u Here, en hy sê, en hy antwoord, en Here antwoord hom sê, ek is Jesus, wat jy vervolg. Dit is hard om vir jou teen die prikkels te skop. En terwyl hy bewe en verbaas was, sê hy, Here, wat wil u hê, moet ek doen? Hier is die beginsel. Verskoning. Hy kom op die plek en hy sê, Here, wat wil u hê, moet ek vir u doen? Wat Paulus eintlik sê is, Here, my roeping het ek eintlik so pas ontdek, toe ek 'n ware ontmoeting met u gehad het. En Paulus kom tot die besef, en hy skryf het nie af nie, dat al hierdie kennis wat hy opgedoen het, deur die jare, dat het net kennis was, maar dat hy gedink het, hy weet wat sy roeping is, terwyl hy nooit besef het wat sy roeping was. Hy weet, ongelukkig is baie mense sy roeping om te dink, om te kyk, hoe kan hulle predikers uithaal, hoe kan hulle predikers afkraak en afbreek, en waar maak hulle foute, en al hierdie goed. Nou, mense dink baie keer, dit is sy roeping. Nee, dit is nie sy roeping nie. Jy is eintlik besig om afbreek te doen aan die koninkryk van God, van God se werk, aan die koninkrykswerk, is ons besig om afbreek te doen. As ek vir jou vanavond kan vra, wat is jou roeping? Wat sê jy vir my sê? Ek vra vanavond vir jou, wat is jou roeping? Waarvoor het God jou geroep? Want jy weet, daar is soveel predikers, wat nie herders is nie, maar hy wil so graag 'n herder wees, net om 'n gemeente te sê, in die gemeente te hê. Daar is soveel predikers wat leraars is, maar hy staan nie in die bediening van 'n leraar nie. Daar is soveel predikers wat evangeliste is, maar hy wil 'n apostel wees. Jy kry ouens wat apostels is, maar hy is eintlik, hy doen die werk van die evangelis. En dit sê my, daar's verwarring, en omdat mense nie werklik weet wat hulle roeping is nie, en nie verstaan wat hulle roeping is nie, bring dit verwarring in die liggaam van Christus. En dit is hoekom mense nie vrymoedigheid het om werklik waar hulle roeping by God te gaan soek nie, maar hulle gaan soek hulle roeping by mense. En dit is waar die verwarring inkom. En dit is hoekom soveel mense uit die bediening uitval en nie meer in die bediening is nie, want sy roeping is nie reg nie. Hy staan in verkeerde roeping. Hy staan nie in die roeping waarmee hy geroep is deur God nie. Hy staan in die roeping van 'n mens. Die kerke kom, mense kom, en hulle gee vir mense een of ander roeping, en hulle sê, gaan doen dit, gaan doen dat, kom ons probeer hierdie, as ons sien dit werk nie, en try ons dit, en as dit nie werk nie, dan probeer ons dat, en as dat nie werk nie, dan probeer ons daai ene. Terwyl Paulus dit op daai oomblik nog dit duidelik stel, hoe dat sê, hy sê, wat wil u hê, moet ek doen? Dit gaan oor dit, hy kom tot die openbaring, tot die onmiddellike besef, dat iets radikaal in hom verander het. Luister, jare terug, toe God my siel gered het, het ek nie gewonder wat om te doen nie. Ek het onmiddellik geweet wat om te doen. Ek het onmiddellik oorgegaan tot die daad. Ek het nie gewag tot ek eers 3 jaar klaar geleer het nie. Ek het onmiddellik geweet, God het my geroep as 'n evangelis, as 'n kerkplanter. Het my geroep in 'n apostoliese vlak wat hy my geroep het. Ek het onmiddellik geweet, want ek het dadelik, ek het nie gewag totdat ek terug was by die huis, ek het onmiddellik begin om my roeping uit te leef.
dadelijk. Ek het nie vir een oomblik getwyfel nie. Ek het nie vir een oomblik gewonder nie. Ek het onmiddellik geweet, dit is waarvoor God my geroep het. En my woorde was dieselfde gewees, want ek is met hierdie skrif geroep, waarmee Saul geroep is. Ek is met dieselfde skrif geroep, en die skrif waarmee ek geroep is, is in vers 8, hy sê, toe stand Saulus van die grond af op, en hoewel sy oë oop was, het hy niemand gesien nie, en hulle het hom aan die hand gelei, en in Damascus ingebring, en 3 dae lang het hy niks gesien nie, en niks geëet of gedrink nie, en daar was 'n disipel in Damascus, met die naam van Ananias, en die Here het vir hom gesê, Ananias, en hy antwoord, hier is ek, Here. Luister baie mooi, toe sê die Here vir hom, staan op en gaan na 'n straat wat genoem word, Reguitstraat, en vra in die huis van Judas na 'n man met die naam van Saulus, hoor baie mooi, van Saulus, van Tarsus, van kyk, hy bid. Hy was, op daai stadium was Saul besig om homself voor te berei vir dit waarvoor God hom geroep het. Niemand, wie het hom geleer bid? Wie het hom leer bid? Wie het vir hom gesê, dit is wat hy moet doen? Niemand nie. Jy sien, 'n ware ontmoeting met God, vat jou na 'n ander vlak toe. 'n ware ontmoeting met God, maak dat jy dinge in 'n ander lig sien. 'n ware ontmoeting met God, maak dat jy nie meer dieselfde dinge doen nie, maar jy begin goed op 'n ander manier te doen. En, hoor wat sê, hy sê, toe sê die vir hom, en dit is nou, in vers 12, en hy het in 'n gesig 'n man met die naam van Ananias sien inkom. En hom die hande opgelê, sodat hy weer kon sien, maar Ananias antwoord, dit is wat Saulus sien in sy gees. Dit is, en hy het die gesig gesien, hy het die gesig gesien, van hoe die man ingestap kom, om hom die hande op te lê en vir hom te bid. En luister wat gebeur hierso. Maar Ananias antwoord, Here, ek het baie mense aangaande hierdie man gehoor, hoeveel kwaad hy u heiliges in Jerusalem aangedoen het. Onmiddellik gaan ons oor na die negatiewe toe. God praat met Ananias en sê van Ananias, jy gaan afgaan na Damascus, jy sal 'n man kry van Tarsus, hy is besig om te bid. En dan kom hy en dan Saulus sien hierdie gesig van, hy sien hoe stap hy in en hy gaan en hoe hierdie man vir hom kom bid, maar onmiddellik kom die redenasie, en dit is baie keer ons probleem. Ons redeneer te veel met die Here, terwyl God ons geroep het met 'n sekere roeping, en dit is hoekom soveel mense nie hulle roeping verstaan nie, want hulle veronagsaam God se woord, en hulle doen hulle eie ding, want hulle voel, dit is die resep, dit is die regte resep, dit is hoe dit moet wees, en dit kan nie op 'n ander manier wees nie, en ons kyk altyd na die negatiewe, net soos Ananias. Ananias kom en onmiddellik sê, Here, wag, wow, u verstaan nie mooi nie. U het nie die begrip wat ek het nie, u verstaan nie. Ek wil vanavond vir jou vraag, verstaan ons werklik, of ons ons so behep met ons eie doen en late, is ons so behep met ons eie mens wees, is ons so behep met ons eie type theologie, dat ons God mis in die proces, en die opdrag wat die Here vir ons gee, om te gaan, en werklik waar, een verskil in mense se lewens te gemaak, of is ons soos 'n Ananias, wat onmiddellik verskonings uitding, wat onmiddellik nie die
negatieve raak sien. Ons sien nooit die positieve mense raak nie. Ons sien altyd die negatief raak, terwyl dat jy daar kan wees wat God jou wil stuur na 'n man of 'n vrou om hulle hande op te lê vir hulle te bid, sodat hulle roeping daardeur tot stand kan kom of geregverdig kan word of bekragtig kan word, het ons altyd die verskonings. Daarom vra ek weer vanaand, wat is jou roeping? Ek wil nie weet wat jou bediening in die kerk nie. Ek wil weet wat is jou roeping? Waarvoor het God jou geroep? Want elke mens op hierdie aarde het 'n sekere blueprint, plan. Dit is jou roeping waarvoor God jou geroep het. Ek wil weet wat is jou roeping vanaand? Nie wat is jou bediening nie, want daar's baie bediening. Maar wat is jou roeping waarvoor God jou geroep het? Want dit skei jou van die ander. Dit maak dat jy kan precies verstaan wat jou roeping is. Wat jou roeping werklik. Dis vanavond vir my sê, jy weet wat jou roeping is, waarom leef jy dit nie uit tot die volheid daarvan nie? Nee, ek het seer gekry, of nee, ek het soos Ananias, het ek vasgeskopping gesê, jylle verstaan nie, dis ons altyd opstaan nie, of God verstaan nie, ek wil vanavond vir jou sê, God verstaan alles, maar God verstaan nie, hoekom jy nie jou roeping uitleef nie, want ons het te veel verskonings daarvoor, en hy gaan aan, hoor daar so, en hy sê daar so, hy sê, Here, wacht eens een bykie, hy sê, ek het van mense gehoor, wat sy skare aangerig het. Ek het van mense gehoor, ons is so geneig om ons ore uit te leen aan mense en te glo wat mense sê. Terwyl God die grootte prentjie sien, sien ons die kleine prentjie. Terwyl God die grootte prentjie sien, bou ons ons hele toekoms op dit wat ons hoor by ander mense. Ek wil vanavond vir jou vraag, wanneer laas het jy self by die Here gaan hoor? Wat is jou roeping? Wat is jou roeping? Ons gaan net so vir 'n halfuur wees, ek is amper klaar. Wat is jou roeping? Dit is wat ek vanaand wil weet. Weet jy wat, ek kan baie goed onthou. Ek sien dit duidelik nog voor my. My oorlede skoonmamie wat oorlede is, haar roeping, het latere jare, dat sy was my persoonlike intercessor gewees. Dit was haar roeping gewees. Dit is waarvoor sy gebid het, my gedraad en gebed en, wanneer ek al gebel het, ek sê, mami, ek het hierdie of dit, en sê sy, ek weet al klaar my kind, want die Here het al reeds met haar gedeel. Wanneer ek al gebel het, ek sê, ma, staan uit my en train van, en sê sy, ek is al lank al besig, om vir julle in te staan, om vir julle te bid, om vir julle in te train, ek is bewus van die aanslag. Dit is 'n man en dit is 'n vrou wat hulle roeping verstaan het en geweet het wat om te doen en waarvoor hulle geleef het, vir niks anders nie, vir niks minder nie, maar precies vir dit, omdat hulle dit geweet het, en dit is wat die verskil gemaak het, en dit is wat ons deurgedra het, dit is wat het verander het, nie met verskonings gekom en gesê, hoor jy so, nee, wacht een bykie, nee, julle verstaan nie so mooi nie, nee, inteendeel as gebel het, het sy al klaar geweet, daar was 'n bewuswording van Godse gees by haar gewees, want sy het haar roeping verstaan, en so min mense verstaan hulle roeping in hierdie dag, en jy leef nie jou roeping in die kerk uit nie. Ek is jammer om het te sê vanavond, na soveel jare wat ek in die kerk was, ek is nog steeds in die kerk, en steeds betrokke in Godse koninkryk, dit is die kerk, nie die gebouw nie, vergeer die gebouw kan jy afskryf, hy beteken niks nie, hy het geen waarde nie, aardse waarde het, ja, en moet dit nou nie weer uit context gaan ruk, en sê ja, nee, ek sê gebouwe moet vernietig word, en niks, en al die goed, dit is laat nie wat ek sê nie, wat ek sê is, die koninkryk van God, die lichaam van die Here is nie die gebouw nie, maar het bestaan uit mense uit, en binnen in die lichaam van die Here het elkeen 'n roeping, elke een, nie net sommiges nie, moet nie dat mense jou brein spoel nie, moet nie dat mense vir jou alleen vertel nie,
Elkeen het 'n roeping. Jy het net moed opgegee en tou opgegooi omdat hulle nie ruimte gemaak het in die kerk vir jou of dat hulle ruimte gemaak het op een of ander plek vir jou nie. Dit het hulle vir jou laat glo jy het nie 'n roeping nie. Dis wat baie met my probeer doen het. Maar inteendeel, omdat ek nie my roeping van mense gekry het nie, maar van God gekry het, het ek geweet waarvoor God my roep. En luister baie mooi. En hierso is dit. En hy sê daar, en hy het hier volmag van die owerpriesters om allemaal te boei wat in naam aanroep. Maar die Here sê vir hom, gaan, want hy is my uitverkore werktuig. Dit is die skrif waarmee ek jare terug mee geroep is. Op daai stadium het ek dit nie werklik waar begryp of mooi verstaan. Ek het nie werklik waar die insig rondom dit gehad nie, maar ek weet en tot vandag toe is daar 'n vuur van God wat binne in my hart in brand. 'N vuur van die Here wat deur geen mens geblus sal word nie. 'N vuur van God, no matter what, om te sê, maak nie saak die ouderdom nie. Baie mense gooi hulle ouderdom voor. Man, luister vanaand. Moenie dat ouderdom jou roeping in die wiele inry nie. Solank as ek asemhaal, sal ek doen waarvoor God my geroep het. En hoor wat sê, hy sê, want hy is van my uitverkore werktuig en die naam te dra voor nasies en konings en die kinders van Israel, want ek sal hom toon hoeveel hy vir my naam moet lei. Ek wil vanaand sê, ons het hierdie idee wat mense by ons skep van dat het alles gaan rondom die vak van het ons hierdie van dit gaan oor 'n lekker happy go lucky bediening. As ek die Here dien, dan is dit net maanskyn en rose. En ek weet nie iewers die mense hierdie idee van as ek die Here dien, dan is daar geen omstandighede nie, daar's geen situasies nie en wanneer ek in my roeping is, dan gaan alles net vlot verloop en daar gaan geen terugslaaf wees nie. Ek wil vanavond vir jy sê, met alle respect, wanneer jy werklik waar in jou roeping staan, en dit is die woord waarmee ek jare terug geroep is, opgeteken, ek weet nie, hier is die hoeveelste Bybel al van my, maar my heel eerste Bybel, dag, datum en tyd, staan dit opgeteken, want ek sal vir jou, Kobus Ellen, ek sal besluit, hoeveel jy vir my naam sal lei. En ek het dit nooit besef nie, nooit verstaan nie. En ek het altyd gevra, Here, ek verstaan nie. Hoekom moet ek so lei vir u naam? Wat is die rede? Hoekom is mense so teen my? Hoekom is dit asof waak instap? Is dit asof hulle wegskarrel? Wat is die rede? Hoekom? Waarom? Ek het dit nie nodig in my lewe nie, en tot ek verstaan het en gesnap het, maar onthou jy, ek sal besluit hoeveel jy vir my naam moet lei. Ek sal besluit, nie jy nie, God besluit waardeur gaan jy. God besluit in wat 'n vuur moet jy gesind word, so dat jy nog meer gelouter kan word, so dat die goud nog suiwerder kan word, so dat hy jou kan mold en so dat jy 'n instrument in Godse hand kan wees, nie in die hand van mense, nie in die hand van die kerk nie, maar ek praat van in Godse hand, dat jy 'n ware instrument vir die Here kan wees, 'n ware instrument wat deur God gebruik kan word, 'n ware instrument om vir God 'n verskil in hierdie wêreld te gemaak. Waar staan jy vanaand? Wat is jy roeping? En daar gaan jy vir my sê, vanaand, prediker, ek weet nie wat my roeping werklik is nie, maar ek is al soveel jare betrokke binne in die kerk in, en ek doen hierdie, en ek doen daai, en ek doen dit. Wie wat is 'n roeping? Elkeen word geroep, en dis elkeen se verantwoordelikheid om siele by die Here uit te bring.
Dis elkeen se verantwoordelikheid, nie net sommige nie. Ons ding, dit is net sommige wat geroep is om siele, om mense na die Here toe te bring. Nee, en ek het al hoeveel keer gehoor, mense sê, dis nie ek daai nie. Ek doen dit nie. Ek deel nie met mense nie. Ek gaan nie met nie. Weet jy wat? Die vraag vanavond is, weet jy wat is jou roeping? Want as jy nie weet wat jou roeping is nie, daar die dag, en ek sê het nie veroordeel het nie, ek sê het met een hart vol liefde, so dat jy nou, vir die kans en die geleen wat jy het, dat jy nou jouself kan recht kry, om te sê, Here, help my, om my roeping, my ware roeping, wat jy wil ek moet doen, Here, help my om my roeping te ontdek. Weet jy wat, dit is wanneer jy vervulling kry. Dit is wanneer alles om jou in mekaar kan tuimel. Die hele wereld, maar jy kan staande bly, soos ek vanmorgen gesê, soos 'n boom geplant by waterstroom, want jy weet wat jou roeping is. Ek twyfel nie daaraan nie. Nie vir een seconde nie. Twyfel ek nie. Want jy sien, dit is my vreugde in die Here. Dit is my oorwinning in God, omdat ek weet wat my roeping is. En baie predikers het my al anders probeer oortuig. Ek stel nie daarin belang nie. Ek stel nie daarin belang nie. Prediker, jy weet wat jou roeping is. Doen dit, maar ek weet wat myne is. En ek weet waarvoor God my geroep het. En net so vanavond, waar jy sit, weet jy, weet dit vanavond, God het jou geroep om een verskil in mense se lewens te maak. Jy hoef nie te praat nie, maar deur middel van jou leefwyse. Ek wil hiermee afsluit. Ek het hierdie verhaal gehoor, en ek glo dit is een baie, baie waar verhaal van, jare gelede was daar een sendeling, wat op is na Afrika toe. En hy kon nie die taal van die mense praat nie. So wat hy gedoen het, hy was elke dag daar, maar hy was actief betrokke, en hy het gehelp, en hy het alles eintlik gedoen, soos wat die woord gesê het, alhoewel hy nie met hulle kon praat nie, nie met hulle kon deel nie. En vir baie, tot die dag van sy dood eintlik toe, het hy daar geblei, en hy is daar begrawe. Maar sy leefwyse het hierdie mense so geïnspireer, en dit het gemaak dat mense deur middel van hulle leefwyse, wat mekaar gehaat het, waar hulle mekaar kon vind, waar hulle liefde kon saamleef, waar verandering kon intree. Jare later, kom daar sendelinge, en hulle, daar is tolke, en hulle begin te praat, oor Jesus Christus, en hulle maak hulle stil, en sê, wow, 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 daai man, van wie hulle praat, hy was alreeds hier gewees, en hulle sê, maar dis onmoontlik, hulle sê, nee, hy was daar gewees, so ervaar ek die kracht van God nou net op mense se lewens, waar God met jou duidelik praat in hierdie oomblikke. En die mense sê, maar dit wat julle ons leer van hierdie man, hier met die naam van Jesus, hy was hier gewees, hy het precies gedoen wat hierdie man gedoen het, maar hy het geen woord ooit met ons gepraat nie. So door middel van dit, door middel van die voorganger wat reeds daar was, in een pad kon maak het, kon hulle instap, en toe hulle van Jesus praat, hulle sê maar, hy was al reeds hier, toe dink hulle, hulle praat van Jesus Christus, laat jou lewe Christus wees, laat jou lewe so wees, dat wanneer ander mense na jou kyk, dat hulle kan sê, maar weet jy wat, daai man was alreeds hier gewees, dat hulle Jesus in jou leven en sal sien, dat jou hart Jesus sal wees, en dat jy jou roeping met oorgawe sal uitleef. Ek wil mee afsluit, elkeen is geroep, nie net sommiges nie. Hoor verstand, luister verstand, jy wat saam op die lig is, jy wat hier die boodskap later met al mense gaan deel, hoor vanaan, elkeen is geroep, elkeen. Daar gaan een dag kom wat jy voor God gaan staan en hy gaan vrou, wat het jy gemaakt met dit wat ek vir jou gegeet het? Ek praat met jou roeping. Wat het jy daarmee gemaakt? Ek wil nie eens praat met jou talente nie of oor enig iets anders nie. Ek praat met jou roeping.
Wat het jy daarmee gemaak? Dis al wat ek vir jou aan vir jou wil vra. Wat is jou roeping? Ek sluit hier af. Baie dankie dat jy saam met my gekuier het en baie dankie vir elkeen wat ingeskakel het en dikwels sien ek, dit is mense van ook van ander lande en ander dorpe wat inskakel, weet dit vanavond, ek waardeer dit opreg uit my hart uit en is my lekker om te kan sien hoe dat mense dit wat gesê word, hoe hulle dit kan vat en indrink en dit deel van hulle lewe maak. Dankie vir elkeen se boodskap wat sê, pastoor, jy maak die woord vir ons mooi oop, dat ons het kan verstaan en dat jy kan gaan en dat jy 'n verskil nie net in jou kerk gaan maak nie. Ja, kry vir jou kerk, ek herhaal dit altyd, kry vir jou kerk waar jy kan gaan inskakel, waar die waarheid verkondig word, maar waar manne en vroue jou sal help om jou roeping uit te leef, dat jy 'n verskil vir die Here kan maak en dat ons die koninkryk van God kan bou, maar ook wil ek hee, vanavond jy moet weet, gaan leef jou roeping hierdie week uit. Maak jy saak waar jy gaan nie, maak jy saak waar jy beweeg nie, dat jou roeping so sal wees, en jou lewe so sal wees, dat wanneer mense na jou kom, dat hulle Jesus Christus waarlik in jou lewens sal sien. En kom ons hou op, om die verkeerd in ander mense se lewens te soek, kom ons hou op om ander mense af te kraak en af te breek. Kom ons hou op om vinger te wys. Laat ons lewe so wees, dat hulle Christus in ons lewe en kan sien. Dan sal ons vervulling hê en dan is ons besig om ons roeping uit te leef. Mag die Here jou seën met 'n mooi en 'n wonderlike week. Ek groet u, gaan in die vrede van die Here. Totsiens.